Goeiedag en welkom by vandag se oordenking. Die gelykenis van die verlore seun is een van die gelykenisse wat ons 'n blik gee oor dit waarin God hom verheug. Dit wat God bly is oor. God vind vreugde in sy kinders wat tuis kom. Die storie van die verlore seun is 'n vreugdevolle storie vir die pa en ook die seun. Die pa wat sy seun terugkry en die seun wat weer 'n kans het om tuis te kom. Ek wonder wie van julle soos ek wat bietjie ook kan identifiseer met daai ouer broer, daai oudste seun. Wat voel hy? Wat gebeur met hom? Ons weet nie wat gebeur in die einde nie. Eindig hy op om deel te neem aan die fees wat die pa hou? Of is sy heel laaste posisie, sy onwrikbare posisie, om nee te sê vir 'n vreugdesfees? In hierdie unieke hoofstuk in Lukas, waarin ons die verlore seun lees, is daar nie net een storie van iets wat verlore was en dan weer gevind word nie. Daar is heeltyd iets wat gevind is en dan soveel verwysing na feesviering. Daar is herhaaldelik 'n verskeidenheid woorde om hierdie vreugde en blydskap en feesviering te kommunikeer. En is dan, tussen al hierdie mooi woorde van bly wees en opgewonde wees en gelukkig wees en partytjie hou, in die middel van dit alles, vind ons hierdie ouer seun wat 'n weerstand het teen die vreugde. Ek wonder of jy jouself met hierdie weerstand kan vereenselwig. Dalk voel jy juist so wanneer almal anders 'n kersliggies aansteek en dis kersmusiek oral en almal vier fees. Dalk het jy so 'n bietjie van 'n weerstand in jou ook teen hierdie feesseisoen. Dalk het jy en vreugde ook 'n moeilike verhouding. Dalk sien jy die vreugdesvieringe om jou, maar jy kan nie ja sê daarvoor nie. Die waarheid is, dat ons nie die ouer broer se redes ken, waarom hy nee gesê het vir die vreugde nie. Ons is menslik en daarom kan ons raai. Ons kan onsself indink in sy situasie. Ek dink dadelik daar so 'n bietjie iets van 'n selfgeregtigheid in hom gewees. 'N onvergenoegdheid dat hy te na gekom is. Hy is so onvergenoeg dat hy blind is vir sy pa se genade. Dalk was hy te besig om homself met sy broer te vergelyk. Dalk is hierdie 'n lang geskiedenis en 'n vrees binne hom dat sy pa hom nie regtig raak sien nie. Dalk was dit bloot bitterheid en onvergewingsgesindheid. Hoe dit ook al sê, hy staan buite die fees. Hy staan buite en kyk in. Hy wil nie binne toe kom nie. Die jongste seun wou ook eers nie binne kom nie. Inteendeel, hy het 'n hele praatjie voorberei vir sy pa om te sê hoekom hy nie werklik waardig is om in te kom nie. Hy het so vreeslik vasgeklou aan sy eie skuld. Hy sê vir sy pa dat hy eerder soos 'n slaaf behandel moet word en nie soos 'n kind nie. Maar die pa onderbreek daai praatjie en nooi hom na die fees toe. Nie as 'n slaaf nie, maar as 'n kind. Die jonger seun aanvaar die genade. Hy sê ja vir die pa se fees. Hy deel in die pa se vreugde. Die fariseërs wat hierdie gelykenis hoor sê nee vir Jesus. Hulle mis uit vir die vreugde van God wat mens geword het, omdat Jesus nie in hulle boksies en vooropgestelde idees gepas het nie. Oor die jare het ek self ook al baie redes gekry oor hoekom ek nie ja kan sê vir God se genadefees nie. Redes soos hoe kan ek vreugde ervaar as daar soveel pyn in die wêreld is? Wat gee my die reg om fees te vier as daar soveel ander is wat nie kan nie? Nog redes is dat ek dit nie verdien nie. Of dat die mense by God se fees dit nie eintlik verdien nie, dat hulle te skyn heilig is en ek wil nie deel wees van hulle nie. God vier fees oor sy kinders
en ek het al meer as een keer buite gestaan. Dalk omdat ek voel, ek het dit nie verdien nie. Ek het nie hard genoeg gewerk vir so 'n groot beloning nie. Daar is soveel wat ek nog moet doen voor ek genoeg is vir God se uitnodiging. Hoekom was dit so moeilik vir die ouer seun om net ja te sê vir God se fees, vir God se genade? Daar is baie redes vir ons almal om op hierdie oomblik nee te sê vir vreugde. As ons na ons omstandighede kyk, is daar baie redes om nee te sê vir hierdie vreugdesfees, hierdie genadefees van die kersseisoen. Maar die waarheid is dat dit juis is wanneer ons die meeste rede tot vreugde het, wat God se genade die meeste nodig is. Dis juis wanneer ons vreugde ontbreek, wat ons die Vader met sy oop arms die nodigste het. God se genade wil die ouer seun innooi, hy wil die jonger seun innooi, hy wil die fariseërs innooi, hy wil vir jou en my innooi. En my gebed vir ons in hierdie kersseisoen is dat elkeen van ons sal ja sê op hierdie genade uitnodiging. God se hart wat vier dat ons hom kan ken. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U so bly is oor ons, oor elkeen van ons. En Here, dat ons wil net bely en sê jammer vir die redes wat ons dink ons het om aan te voer om weg te bly van U en U genadefees. Ek bid dat U ons harte sal oopmaak vir U gees wat in ons werk. Amen.